baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. Die bekende CS Lewis het die volgende op 'n stadium geskryf. Hy het gesê, "History is a story written by the finger of God." History is a story written by the finger of God. Kyk jy partykeer nuus? Lees jy partykeer koerant? Hoe voel jy daarna? Hoe voel jy as jy al hierdie gewoonlik mos nou slegte nuus hoor of al die nuus van die wêreld wat so in wanorde en in chaos gedompel is? Hoe voel jy daaroor? Ek weet nie van jou nie, maar baie keer staan ek op met so knop in my keel, so gevoel van amper van angs, van waartoe is ons op pad? Wat gaan van ons word? Hoe lyk ons toekoms? Ek ry nou die dag, ons as gesin, ry ons op een van die hoofpaaie in ons land en met 'n skrikwekkende gewaarwording besef ek weer in watter toestand is die paaie in ons land. En ek vang myself vir 'n oomblik dat hierdie gevoel van moedeloosheid my wil verwerg en my wil insluk eintlik. Hierdie gevoel van hoe ver kan ons nog agteruit gaan? Hoe ver kan dinge nog verkeerd loop? Hierdie gevoel van moedelose angstigheid wat my amper wil insluk. Nou die situasie in die Oekraïne en met Rusland en die oorlog, dit help natuurlik nie, né? Natuurlik, dit is 'n bietjie ver van ons, maar dit is baie naby aan ons lyf. Jy voel dit elke keer as jy by 'n petrolpomp gaan stop en petrol ingooi. Jy voel dit elke keer as jy moet kos koop, want alles is net so duur en die geld vloei net uit jou rekening uit sonder dat jy eintlik iets het om daarvoor te wys en met tye voel dit asof ons 'n toekoms van totale chaos inloop. Hoe hanteer ons dit? Ek het dit nie self gelees nie, maar 'n vriend vertel my van 'n baie bekende teoloog wat verwys het na die manier waarop Israel na hulle toekoms en hulle verlede gekyk het, wat baie anders is as die manier waarop ons geneig is om te kyk. Nou die teoloog het gesê, waar ons geneig is om vooruit te kyk. Ons kyk na ons toekoms en is onseker en ons is bang daarvoor, ons is vreesbevange. Ons moet baie keer dan vir onsself sê, okay, wag eers voordat jy te moedeloos raak, kyk 'n bietjie terug, sien God se hand en sien hoe God ons al in die verlede gedra het. Maar teen daai tyd is ons al hierdie senuweewrakke, né? Teen die tyd wat ons dit nou weer onthou van die grootheid van God, sê die teoloog Israel het die lewe anders benader. Hulle fokus was nie vooruit na die onsekere toekoms nie. Hulle fokus was terug gewees na hulle verlede. Hoeveel keer word daar in die Ou Testament eintlik in die hele Bybel verwys na die God van Abraham en Isak en Jakob en word die stories vertel van God wat die volk op wonderlike maniere en deur hoeveel jare vasgehou het en deur krisisse gelei het. So hulle is heeltyd besig om terug te kyk en God se hand in die verlede te sien en dis asof hulle fokus op die verlede is, God daar raak te sien en met daai vaste wete amper met hulle rug na die onsekerheid van die toekoms te stap. En ek dink nogal as ons dit reg kry om ons fokus te skuif van die onsekerheid van die toekoms terug na die sekerheid van wat God al in die verlede gedoen het, dan gaan ons die toekoms met baie meer vastigheid, geloof, sekerheid, vrede, vreugde, gaan ons dit instap, want ons weet mos, die God wat ons in die verlede vasgehou het, gedra het, beskerm het, deur die moeilikste omstandighede gedra het, dis dieselfde God wat nou by ons is,
maar ook wat die toekoms saam met ons instap. So die vraag is, waarop fokus ek? Op die wonder van Godse versorging in die verlede of die onsekerheid van die toekoms? History is a story written by the finger of God. C.S. Lewis. Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.